Vandag kuier ek by die Springbok en wynlegende Jannie Engelbrecht by sy huis in Hermanus. Ons gesels oor sy Springbok loopbaan as speler en later as bestuurder, die aankoop van Rust en Vrede as spogplaas en die ontwikkeling van die premium wyne in Stellenbosch. In samenwerking met Wineland Media, deel van die Windpro familie. Sê vir my, ek sien Doc Kruiven, is het Doc Kruiven standbeeld hier achter. Mm. Hy het jou die beste vleel genoem in die geskiedenis van Springbok Rugby Mos, as ek het reg het. Ek weet daar nou nie of dit waar is nie. Dis wat ek raak gelees het, dis wat ek gelees het wel. So, dit moet iewers waar wees. Ek wil nog vir jou vraag oor die hele olifante Simonsberg story, want dit is, ek wonder of dit ook die waarheid is. Maar nee, dis die waarheid. Is die waarheid. Dis die waarheid. So jy het as student, was jy toe al primarius gewees? Want dit is een interessante primarius wat drie olifante na kooshuis toe bring. Weet jy, toe ek 80 geword het, toe vraag ek vir iemand om oor my te praat. Toe sê hy nie, maar ek moet alles op skrif sit. So ek het alles vir jou opskrif. Ok. So jy het maar, gaan dit nou nie in een boek vrygestel word? He? Nee, want ek stel nie belang nie. Stel jy nie belang nie? Nee, ek dink sulke boeke, ek dink sulke optekening is nogal belangrijk. Nee, wat? Ja. Nee, ek stel nie belang okay. nie. En jy kan dit kry. Dit sal wonderlik wees, dan kan ek al die feite gaan dis alle, dis, ek het dit hier. Iwers. Want ek het dit nou vir my 80ste verjaarsdag opgeteken. Ag, wat is wonderlik. Want die ou. En al die prachtige, dit is nou die poolkamer, en dit is een verskriklike mooi en groot tafel hierdie wat ons nou by sit. Nou, is nog groot. En die foto's, dit is het veel lekker om na die foto's te kyk, of is dit maar net opgehang en jy loopt erbij? Ag, wat jong, my ma het eindelijk die goeders by mekaar gemaak. En toe sy nou dood is toe, kry ek het nou mag. Ag, maar is speciaal. So, jy sê, soos hulle sê, precious oor al die goed nie. Nee, wat, ja. Ek is nie. Jy het nie nodig om so te dink aan die herinneringe nie. Hier ook is fantastisch. Al die goed. Ai, jyne. Alles boor. En die neetjies na handskrif ook nog daarby. Oeh, jyre, nee, kyk, dit kan ek daarmee sê nie. Wag. Hoe gaan dit met die skouwer? Dis wat ek nou wil. Nee, die skouwer met wie jy 2-3 gedruk het, wat hy helemaal nee, alles is reg. Op en la was. Hier het ek het ding opgestel. Wonderlik. Vir die doeleindes van en ek het baie dankie. Hier een paar goeders bygesit, laat ek kan sien. Man, jy kan nou maar die goed nee, gebruik, kan sê, gaan, maar jy moet dit vir my terugstuur. Ek sal jou definitief terugstuur, of ek sal foto's neem nou. Maar sê vir my, hoe lang bly julle nou hier so in, ons is nou in Hermanus, naby in Volklip. Prachtige uitzicht, maar dit is 'n triestige dag buiten reen, jy sou nou dalk gaan golf speel en jy sê dit is bykie reenerig. So, hoe lang is julle al hier so? 10 jaar. 10 jaar, ok. Hmm. Gelukkig in Hermanus? Ja, want ek het al die jare vakantie hier gehou en ek het mys vakantiehuis gehad in Onrus en voor ook OPC en toe het ons hierna toe geskuiwe en ons bly nou al 10 jaar hierso. Ja, en ons het altyd gekamp in Onrus in December tye. Elke jaar gekamp, my pa was baie lief vir die kamp stories. Langklaas nou weer, ek moet sê. Ja, ek ook. So bykie een fout in die lewe, nee? Bykie een fout met die kamperij. Man, ek het al gery van Hermanus af. Toet in Cairo. Ja, sure, okay. En een pel van my so saamgerei het. Toe, ja. En toe, een week voor die tyd, toe trek hy uit. O, okay. Toe hy is alleen. O, maar lekker. En? En, op daai, moes jy lusik baie kamp, of in daai type van? Ons moet kamp. Ja. Is dit, jy kan net kamp, dis ja, al. Ja. En, toe is in Cairo aangekom, en toe is nog tyd oor, toe hy is Israel toe. Ja. En Jordanië toe. So. Hoe ongelooflik is dit? Is ongelooflik geweest. Hoeveel kilometer was dit? Kaap tot Cairo? Cairo? Dit was so 6 jaar gelede en ek dink die afstand
Oh, nee man, ek gaan nou jok. Nee, dis ok. Ek sal gaan Google. Ek wil nie gaan kyk. Maar Jannie, hoe, jy lyk so goed. Jy draai nou, jy sê vir my, jy by 3,84. 83. En dit gaan goed met die gesondheid, geen pijn in die, en jy het harde rugby gespeel al die jare. Geen knie wat sikkel en skouers nee, die knie is al twee verwyder. En, so nee wat, maar eet min, ja. Eet baie min. Okay. En sorg dat ek oefening kry. Ek trek my karretjie, ek speel 2 maal 'n week golf. En ek stap met die honde, soggens en saans. Fantasties. En ek dink ons doen so oor die 200 kilometer in 'n maand. So, okay. Dis 'n goeie afstand. Oefening en dan min eet. Ja. En dan doen ek nog yoga. Okay, want ek kan nie meer draf nie. Ja, nee, dis hard op die litte en alles. Nee, ek kan nie meer draf. En 'n glasie wyn so nou en dan, drink julle dan 'n te veel, die plaas. Te veel, man. Ek het daardie dag het Norma Ratliff my gesê, nee, hulle kan sê, hulle drink 'n paar glasies wyn, maar kan nie eintlik meer so baie wyn drink, jy sê, voel jy lekker later aan die. Nee, maar, ek is so raad. Nee. Maar ja, dit is wat interessant is, mens nou, jy weet, meer van jou gaan leer, en ek het, jy weet, Johan het ook vir my 'n bietjie vertel van die groot oomblikke van jou loopbaan, waarvoor jy bekend is, en jy weet, mens lees baie van die rugby, natuurlijk is jy bekend vir die plaas, natuurlijk Rus en Vrede ook, maar terselfde tyd voel het vir my, ek weet nie, like, wat is die grootste nalatenskap nie, dit is seker maar beide ewe groot, die baie, baie groot Springbok rugby loopbaan en die ikoniese plaas wat jy in die 77 gekoop het, Van der Stel, Simon Van der Stel plaas, uit die 1700s uitreeds, en jy daai hele plaas oorgedoen, maar ons gaan nou 'n bietjie daarby kom, so jy moet my later sê waarop jy die meeste trots is, ook in jou verskillende loopbane. Maar jy sê, Johan, is bekend vir die feit dat jy, hoeveel kilometer is het, 500 kilometer gery het, om te gaan deelneem aan die rugby oefeninge. Is dit die waarheid? Dit is die waarheid. 500 kilometer, van waar daai toegewyd? 3 maal 'n week. 500 kilometer. 3 maal 'n week, en vir 3 jaar. Okay. Hoekom, was dit toegewydheid, was dit die genot, was dit, jy is loyaal, wat was die rede vir daai opoffering? Ach, dit was seker maar Doc Raven. Hy was die metafoor wat in my lewe gekom het. En toe my pa dood is, toe het ek vir Raven aangeneem. As my pa. Ja. En hy het net gesê, hy moet nou sy span wees, ek moet nou sy span wees, en nou ek was destijds kaptein van Stellenbosch, en dit is nou maar so gewees, dat die rugby was my belangrik. Jy sal ook sien daar in die stikke, dat ek was Springbok kaptein gewees, en hulle het my gekies, en Doc moes dit goed keer, en Doc het nie een probleem gehad nie, en toe die voorzitter van die keerkomitee gesê, ek is te juviaal. Te juviaal? Ja. Wat beteken dit? Het jy te veel gekeier as jong man? Nee, of maar wat ek is, was net te, ek lach te makkelijk. Ja, ja. Ek lach te veel en hulle soek een ernstige man. Ah, ja. Nou ja, dit was nou maar so gewees. Ek sou juist dink dat die joviale karaktertrek baie positieve ding sou wees vir die rest van die spelers. Ek het ook so gedink. Maar so was ek in die proces, daarom Stellenbosch kaptein, en WP kaptein, en SA Universiteit kaptein, en al die goeders, en dit was een ernstige terugslag vir my. Groot teleurstelling. Ja, dit was teleurstelling om nie die Springbok kaptein te wees nie. Jy het ook nou verwys na jou pa wat oorlede is, hy is baie jonk, in 1975, toe jy nou eintlik baie jonk was, oorlede. Hy was jong, ek dink, was hy nie in sy 70's nie, of was hy 75? Ek weet nie hoe oud hy is, maar 1975, sover ek verstaan, is hy oorlede. Ek dink hy was 70 jaar oud. Goed, oké. En jy was toe, hoe oud was jy, so hy was baie ouer
gewees as nee, ek het nog rugby gespeel. Ja, ja. Ja. So hy was dan 'n baie ouer pa, kan ek dit net maar so stel. Ouer pa, maar ek het baie by hom ook geleer. Ja. As jy nou net nou daar sit sy foto en daar is my ja. My oupa se foto en dan ek staan hier langs by Kruiven se standbeeld. Yes. Dit is nogal vir my sentimenteel ja. Op in die opsig dat ek dit het. Ja, ja. Maar wat verder? So buiten die natuurlik geweldige persoonlike professionele teleurstelling die gehad het, is daar die legende. Ek moet daarna verwys want daar's mense wat nou kyk wat dalk nie hierdie goed weet van so lank gelede nie. Blykbaar het Uli Schmidt jou getackle en toe is jou skouer helemaal uit wat noem hulle dit dislocated uit sy nee dit was nie Uli Schmidt nie was dit nie Uli Schmidt nie okay dit was dit was kaptein van Noord-Transvaal daai tyd goed dit is okay ek het maar net gehoor as dit was een van die blou wil gewees of iets ja nee dit was 'n okay. Bubbel uit my getackle by die kant die ek het gegaan om die bal op te tel ja en Louis Schmidt ja Louis Schmidt. Louis Schmidt, nie Uli Schmidt, nie Louis Schmidt. Okay. Louis Schmidt. Goed. En ek het gegaan om my bal op te tel en hy het my toe getikkel en ver buitekant die veld. Ja. Seker so 5-3 buitekant die veld. Ja. En toe het ek my sleutelbeen gebreek. En toe nog steeds, was dit 1 of 2-3? Ek het gelees 2. 2-3. 2-3 met 'n afsleutelbeen. So was dit maar adrenalien, het jy net hierdie pyn gevoel nie? Of hoe? Ek weet nie hoe jy, want so ver ek verstaan, daai tyd was die reels was so dat jy nie, jy mag nie iemand jy kon nie replacement nie. Ja, ophang nie, en ek moes afgegaan het. Ja. Toe Hobwood, wat toe die kaptein was, het vir my gesê, jy gaan nie, jy wys niks nie, jy bly daar. Jo. Oh, so dit is eigenlijk nou die wonderlijke story en toch was dit een akelige ervaring natuurlijk. Oh. Ik meen, jy weet, en hy sê vir jou, jy bly. Jy bly? Jyne. Jy weet dat ek sê. En na die tyd, jy weet, my sê ons nou in die films hoe hulle die sleutelbeen sommer so teen die muur slaan en hom weer in lid insit. Wat het gebeur na die wedstrijd? Nee, toe is ek hospitaal toe en hulle toe die ding verbind. En toe is die volgende dag teruggekom. Maar ons het daarom teruggekom met die Karibeker. Ja. So, mooie manier om terug te kom. Maar Jannie, so, as jy so 'n bietjie kyk na jou grootwordjare, boerdery was deel van jou lewe ook gewees. Dit is ook op die ouend wat jy besluit het om te studeer. Was dit ja. Omdat jy 'n passie gehad het, het jy gevolg in jou pa se voetspore? En waarom het jou pa al geboer alles te loops? My pa het gemengde boerdery gehad, skaapboerdery, besproeiingsboerdery. Kyk, ek het groot geword en tussen Klaver en Vredendal. En ek hoor die brei, is mooi. Dit was al van Vredendal of hoe? Nee, dit nee. Is Mooriesburg. Mooriesburg natuurlik. Dis okay. Mooriesburg. Okay. Ek brei asof op Mooriesburg. En my seun het ook gebrei. Ja. En toe my vrou dit laat afleer ja. Ek het gebrei en gesleep. En dan my suster het die honde is baie opgewonde. En dan my suster het by op die bed gesit en vir gesê rrr, en sê ek rrr. Maar hulle het my so op dit afgeleer. Nou, ja. Toet hulle my nie afgeleer nie. En vandag nog brei ek nog altyd. Maar dis mooi. Maar ek wil jou storie vertel. Wat in my kop opkom. Toe ek in Nieu-Seeland was met as bestuurder van die Springbokspan. Ja. Toe vra ek vir hulle vir die president. Ek sê maar ek verstaan dit nie. Julle hier is nou 200-300 mense en dan speel ons nou sê nou maar 300 km verder of 200 km verder. Dan is daar 500 mense. Ja. Hoe, kan julle vir my verduidelik hoe kom dit gebeur? Hy sê, nee man, dis nie hoe jy dit sê nie, nee, dis nie wat jy sê nie,
Dis hoe jy dit sê. Ja. Jy sê al die mense ry agterna om te vir jou te hoor. Op die manier hoe jy gesels te luister. Ag, dis fantasties. Mooi. O, Here, Here. Al die mense. Dit was in die is 93 tot 95 was jy president van die Bokke, nê? As ek dit reg het, die bestuurder van die Bokke. As ek reg onthou, dis die datums wat ek het tot die Wêreldbeker toe. 95. Ja, ja. Was dit, ek meen, dit is so groot passie, so groot deel van jou loopbaan gewees, was dit vir jou belangrik om verder nog steeds betrokke te wees by die Bokke, ten spyte van die feit dat jy die plaas gehad het? Ach, ek en Louis Leit het nie reg gekom nie. Ons het bietjie vasgesit. Okay. Ek is my harde man en hy is ook 'n harde man. En toe het ons nie eye to eye gesien nie. Ja. En miskien is die rede hoekom ek by die Springbok weg is. Ja. En ek het eenvoudig maar net geloop. En dis die rede. Ja. So, jy is baie vriendelik met my, so ek gaan maar nou net mooi wees met jou, dat jy nie met my ook nie met harde man ook. Maar goed, so jy het besluit om ook landbou te gaan studeer. So was daar 'n rigting van landbou wat jy in gedagte gehad het, of was dit 'n geval van algemeen landbou? Het jy geweet jy wil in wyn en gaan? Was dit 'n sou jy dan nie meer landbou met boukinders geswaat het as nee, jy het? Nee, nee, ek het soos hulle Engels sê gemajor ja. In ekonomie. Goed. En ek het akkerbou veeteelt geswaat en toe het ek nou nagraads ekonomie gaan doen. Goed. So die wynmaak was glad nie in my kop nie. Maar wat ek wel gedoen het, is dat ek bou 'n historiese wynplaas bou ook in die hande kry. Hoekom? Hoekom spesifiek is dit histories? Man, as ek nou maar moet eerlik wees, dit is seker lekker om op so 'n wynplaas te bly. Is dit bietjie van 'n status simbool? Is dit is 'n status simbool. Okay, ja. En ek kan dit nie ontken nie, dit was 'n status simbool en ek wou van my uitlewe in die wynmaak situasie. Alhoewel ek nie geswat het nie. Ja. Ek het nie gedink ek sal ooit so 'n plaas in die hande kry nie, want wat ek kon bekostig, kon ek dit nie bybring nie. En toe moes ek maar werk. Ons het nou vandag daar verby gery. Ek meen dit is ikoniese landskap van Stellenbosch. So hoe het dit toe gebeur dat jy die plaas gekoop het in 77? Ek het die agent het my gebel en van my gesê dat Rust en Vrede is wynlandgoed is in die mark. En toe sê ek vir hom, jong, ek is nou baie besig. Ek het toe sportvelde gebou. Eers begin 'n tuin maak en toe het ek sportvelde gebou wat ek nou seker baie goed gedoen het. En toe sê ek vir hom, vir die agent, jy kan nou, ek ry in en dan sal ek kyk na die plaas en as hy my geval, dan kan ons reprys praat, maar as hy my nie geval nie, dan ry ek uit by die hek en dan ry ons terug. Ja. En toe die plaas my geval en toe het ons reprys gepraat en toe het ek hom gekoop. Dit is maar die rede hoe kom ek histories is my belangrik, want ek is baie lief vir geskiedenis. Ja. Histories is my belangrik in die opsig dat 'n eeuwoue wynplaas is mos daarom ja, dis pragtig. Belangriker as 'n jong plaas wat jy nou net te kere gegaan het. So ek was verlief op die plaas en onmiddellik het ek beginne wyn maak. Kyk, goed, so die geskiedenis het om vir mense nou 'n idee te gee. 12 Maart is die plaas 1694 is die plaas aan Simon van Staal uitgelê en vir hom toe nou oorhandig.
Dis reg. En toe, ek dink sover ek verstaan is die eerste wingerde in die 1800s geplant. Ek weet nie of dit nou 100% korrek is nie, maar dis wat ek raak. Ek weet nie. Ja. Jy het nou vir my iets vertel wat nee. Dit maak nie, dis nou nie so belangrik, maar dit is net van interessant om te wys hoe oud die plaas is, 1694. Maar jylle moes dadelijk begin om die plaas op te knap, jy het ook al die wingerd vervang, as ek het reg verstaan. So, geef ons die idee van wat jy alles bestoen. Daar was hoofdsakelijk vruchtebome. Ja, ja. En ek het onmiddellik die vruchtebome begin uittrek en wingerde geplant. Goed. En, maar daar was bestaande wingerde waarvan ek kon wijn gemaakt het. Ja. En, nou ja, jy praat net nou van Jan Boland, hy was my mentor gewees. Hy is nou jonger as ek, maar ek het weer vir hom, as kaptein in die rugbyspan, weer vir hom geleer. Ja. En hy het my baie gehelp, regtig waar. Ja. As het nie vir Jan Boland was, dan sou ek nie die hoogtes kon bereik wat ek bereik het nie. Ja. Dit is fantasties dat jy, ek het nie dit geweet bijvoorbeeld, dat hy jou mentor was in termen van wijn. Jy het nou ekonomie en landbou op so hanteer op universiteit ook, maar nou nie specifiek wijn maak nie, maar dit was nie in jou gedagtes op die stadium nie, maar oor die plaas self, en jy kan so tussendeur sê, jy weet waar jylle wat al geplant het en hoekom, maar is meestal Bordeaux stijl variëteite, specifiek dan Cabernet en Merlot, en dan is daar ook Syria gewees dat jylle geplant het. Ja. So hoekom denk jy daar die drie op die plaas, hoekom het jylle daar besluit? Ek het besluit op die drie, want ek wou een versnit wijn maak, ja. Wat typisch Afrikaans is. Ja. En ek het nodig gehad Cabernet, wat my basis was, en dan Shiraz, wat bietjie sagter is as wat die Cabernet is, en die Merlot was maar net 'n toevoeging wat 'n klein persentasie was, wat maar net 10%. Maar ek het gedink, hy rondom net af. En tot vandag toe nog, ja. Na 40 jaar, gebruik hulle nog die drie variëteite om 'n typische Suid-Afrikaanse cultivare te maak. Ja. Dit was soos die Bordeaux type van wijne, wat hulle in Frankryk gemaakt het. En ek wou een typische Suid-Afrikaanse wijn maak. Ja, so nou een bietjie gesels oor daar die hoogtepunte wat jy na verwijs, rooiwijn, Suid-Afrikaanse rooiwijn wat ingesluit word in top 100 rooiwijne van die wereld, die type van ongelooflike geleenthede wat jylle gekry het om naam te maak ook wereldwijd. Maar gesels jy nog met Jan Boland en hoe lang het jylle saamgewerk? Want ons kan nou een bietjie verwijs na die wijnmakers soos Kevin Arnold en Louis Strydom wat laterand wijnmakers geraak het by jylle. Maar jou betrokkenheid dan, as jy bent of my bietjie help in termen van die wijn maak, so Jan het vir jou gehelp, maar jy was toch op die stadium dan saam met hom eindelijk met sy hulp die wijnmaker gewees. Kan ek het maar so vraag, geef my net die idee geef van hoe die, jy weet wat jou rol was ek, en hoe baie jy geleer het. Ek was die wijnmaker. Ja. Ek het maar geleer by Jan. Daarvolgens het ek wijn gemaakt. Ja, ja. Maar ek was die oorspronkelijke wijnmaker van 10 jaar, goed. Of 12 jaar, op Rust en Vrede. Toe het ek vir Kevin Arnold gaan haal, ja. Hy wou toe skuif en hy was by Delheim. So 87 het hy by julle aangesluit. Ja, 87 en toe was hy by my vir 10 jaar. Toe het ek om gelos en ek het, I pursue different things. Wat het jy toe alles gedoen op die stadium? Ek gaan nou een bietjie terugkom na die wijn toe. Ek het van my plaas het ek in die Kalahari gaan koop. Ek het daar drie plaas gehad en ek het met skaap in Besa geboeg. Goed. En toe het ek in Grobbelaars Hoop, eindelijk moet ek die story vertel, hoe kom dit gebeur het. Daar was 9 plaatsen wat Bacchus van Sail by sy pa geërf het.
Maar hy wou nie boer nie. Hy was 'n advokaat. Goed. En sy pa was ou Fransie van Sail. Die bekende ja. Wat is hy verloskundige ja, of wat ook al. Fransie van Sail, daar's 'n koshuis vernoem na. Nou, oh, okay. Ek dink so as ek reg onthou. Okay. Ja, daar by Tygerberg. Toe vra hy van my, maar of ek nie wil afgaan, ek moet hom bietjie help. Toe ry ek af na hom toe en nee, ons vlieg toe af. En hy vra toe, maar yes, like, maar kan hy nie iets doen nie? Kan ek nie iets doen nie? Ek sê, man, nommer 1, jy met die wingerde so plant, jy het hulle nou so geplant. Jy moet hulle stroom afplant. In elke slag verspoel die goeders. En toe op 'n dag, toe reek weer Kaap toe. Dat ek altyd by hom aangery. En hy sê vir my, so ons drinkie tee. Hy sê vir my, wil jy nie die donderse plaas bekoop nie? Maar ek het die geld. Hy sê, ek sê jong, maar wat wil jy hê vir die plaas? Ja. Hy wil vir die 9 plaas ex-bedrag hê. Ek sê ek sal koop, maar daar is nou 'n voorwaarde aan. Ek kan vir jou elke jaar 'n plaas afbetaal. O, goed, dis vinnig. Elke jaar 'n plaas elke afbetaal. Jaar, ja, nie, is indrukwekkend. Plaas afbetaal. Jo. En toe koop ek daar by hom. Ek sê, maar trek ek contract op. Jy moet 'n advokaat, jy moet 'n contract optrek. En ek koop daar die plase. So het ek nou Groblaas hoop en toe in die Kalahari en toe sit ek nou met rust en vrede. En toe het ek nog plase gehad daar onder by Vredendal, wat ek by my pa geërf het. En nou ja, dit is ek in die boerdery gekom. Harde werk daai. Maar Jannie, hoekom is diversifisering vir jou belangrik? So jy het nou 10 jaar was jy die wynmaker gewees op Rust en Vrede, nou besluit jy om oor te gee aan Kevin Arnold. Hoekom het jy besluit om oor te gee? Hoekom het jy 'n behoefte vir daai diversiteit in jou lewe? Nee, ek dink ek wil 'n ding staan maak en dan is ek tevrede. Goed. As hy staan gemaak is, dan kan iemand anders aangaan. Ek het elke 6 weke, elke maand het ek afgery Groblaas Hoop toe. En weet jy hoe ver is dit vanaf Stellenbosch? Hier het ons dit seker hier by 800 kilometer. Nou, dis baie, ja. En toe het ek dit staan gemaak en ek het nie belangstelling verloor nie. Ek het dit nog altyd gehou, maar toe begin ek met die skaap en bees. Ja. En die wild. En dit was vir my weer interessant gewees. Op 'n ander vlak interessant, ja. Ja, op 'n vlak. So as mens nou terugkom na die, ons gaan nou 'n bietjie vir vrae, hoogtepunte, jou rugby hoogtepunte, jou wyn hoogtepunte. Daar is soveel wonderlike dinge en maniere waarop Rust en Vrede Suid-Afrika verteenwoordig het oor see. So die belangrike versnit natuurlik, die Sira en Cabin Merlot versnit wat jy na vroeër verwys het, was in 88. Dit was 'n belangrike besluit gewees vir julle plaas om dit te doen. En dan ook ingesluit of president Nelson Mandela in 1993 met die Vredes Nobel Vredesprys in Soho. Waar was dit? Ja, nie skies tog nie Soho nie, Oslo. Jammer. Besluit om julle wyn daarso vir die ete voor te sit. Dit moes seker 'n groot geleentheid gewees het om te weet dat vir hierdie groot geleentheid word julle wyn van alle wyne in Suid-Afrika gekies. As ek die geld gehad het, sou daar gewees het. Ja, ek wou nog gaan vra, was jy dalk daar gewees? Het jy die geld gehad? Om aan die pad te gaan, ja. Nee. Maar een groot voorreg sekerlik vir julle gewees, op daai geleentheid vir bemarking, jy weet, op internasionale. Dis hoekom ek daar moes gewees het. Ja. Want ek kon mis nou gedink het, bemarkings, die theorie van om daar te gewees het, en nou is by die Nobel Vredesproces, ja. is my wynaar. Ja. Yes, like, wat denk jy het bemakings oor, want baie maar ek het nie geld gehad. Ja, ja.
Maar as mens ook nou praat oor, dit was die Wine Spectator se top 100 rooi wyne van die wêreld en ek kan nie, dit is in 2000 gewees, né? 'n Eerste vir Suid-Afrikaanse wyn, ook 'n baie baie groot eer wat dit was in vrede toe gegee is. Ja. Dit was 'n groot eer. Was dit 'n goeie jaar 99 2000? Oes jare. Ek kan nie meer onthou nie. Ja, en jy was ook nie direct mee by die wijn maak noodwendig. Nee. Maar Louis Strydom was toe al daar, sover ek verstaan. Ja. Ja, ek onthou hom so. En die koningin van Denemarke is daar by julle ontvang in 1996. So die plaas is, dit is ikonies. So dit wat jy daarmee gedoen het, jy het nou 'n plaas gekoop, wat nie 'n wijnplaas eintlik was nie. Dis in die wijnlande gewees. Nee, hulle het vruchtebome begin aanplant. En jy het besluit, jy wil hierdie so... As jy nou na die plaas kyk vandag en dit wat jy, dit lyk vir my asof jy soos jy sê, jou daarvan om iets te bou en dan wil jy aanbeweeg na iets anders toe en bou iets en maak seker is dan vastig beweeg aan na iets anders toe. Hoe kyk jy vandag na Rust en Vrede as hierdie ikoniese wynplaas? Hoe sien jy dit ook as die persoon wat ek is baie bly my seun kan aangaan daarmee. Ja. Wat gaan met gebeur met Rust en Vrede, weet ek nie, want hy is nie getrouwd nie. Ja. En hy het nie een nageslag nie. Goed. So, maar dan sal ek mos al dood wees. So in termen van familie voortgaan, is jy onzeker van die kant? Ek is baie onzeker, en, maar dit, ek kan niks daaraan doen nie. Ja. Nou ja, Rust en Vrede sal dan maar weer run of the mill word. Is dit jou bekommernis dan dat die kwaliteit nie gaan bly bestaan nie? Ek dink dat die persoon wat Rust en Vrede koop, ja. sal met die beste wijnmaker aanstel, ja. Om die kwaliteit te handhaaf. Maar ek wil dit nie vooruitloop nie, ja. Dit is nie deel van my proces nie. So, kyk, julle het nou hierdie ongelooflike wijnmakers aangestel oor die jare. So ek sê, Kevin Arnold en Louis Strydom, fantastische wijnmakers. En hoe het julle, jy sê nou om het vol te hou, met kwaliteit vol te hou, en dit is nou makkeliker gesê as gedaan, en dinge kan baie vinnig skeefloop as jy die verkeerde persoon aanstel. So, ja. Hoekom denk jy, het Rust en Vrede hierdie constante kwaliteit? Die grond is geskik. Vir rooiwijn is op een noordelike helling, wat baie belangrik is. Die intensiteit van die hitte speel een baie belangrike rol. Die grond is vrugbaar en ek het alles onder micro gesit. En, onder micro? Vertel vir ons, die wat die weet. Drippespoeing. Goed, drip besproken. Ja. Dankie. Ek het landbouw op school gehad, dankse genoeg, van standaard 6 tot Patriek. Muziek en landbouw, vreemde keese, vakkees, is waar ja. Nee, dankie okay. Vir die verduidelik, nou weet ons. Ja. Onder drip gesit, ja. En die grond is baie geskik vir rooiwijn, en die product is reg. Ja. Dan moet die kellermeester, moet dan net kyk na die product wat daar inkom. Ja. En dit is eintlik makkelijk vandag as jy vat dat die koue gisting en die vatveroudering en al die klas van goeders, dit is, jy hoef nie weer die baanbrekerswerk oor te doen nie. Ja. Dit is klaar daar. Ja, die basis is gezond. Die basis is daar. Ja. Ja, die basis is daar. En dan moet jy nou niet die afskeep met... Jy moet nie afskeep die onderhoud en so van die basis. Maar ongelukkig, dit kost geld. Ja, ja. Dit is geld. Dus daarom wat ek sê, dat indien iemand Rust en Vrede sou koop, ja. moet het vermoeiende man wees. Ek ben die huise kom uit die 1800s, dis eintlik wat ek vroeger nou wou verbys het, nie die wingerd in die huise, dis nasionale monumente. Dis nasionale. So baie belangrike onderhoudwerk wat daar gedoen het word. Ek meen daai geboue is al so oud, om hulle standvastig te hou. Maar dan nou op daai noot, en dankie dat jou seun John is nou daar so en behou daai kwaliteit, maar kom ons gesels 'n bietjie oor die Suid-Afrikaanse wynbedryf. Jy praat nou van die feit dat iemand nou dalk die plaas gaan koop,
en hulle moet nou die kwaliteit volhou. So en dit, jy weet, jy die basis en alles lyk mooi daar. So gee my 'n idee van hoe voel jy oor die gesondheid van die Suid-Afrikaanse wynbedryf, ook gegeewe die druk wat die bedryf nou die afgelope 2 jaar onder. Ek dink dat die bedryf, soos jy nou heel reg genoem het, dat daar is van die wynplase wat swaar gekry het. Rust en vrede het nie swaar gekry nie, om rede daar ander bron van inkomste is. Goed. Dis nie net die wynplaas nie, dit is die Kalahari plase, dit is die Olifantse Vier plase. So daar was ander bron van inkomste, maar die wynbedryf het swaar gekry. Jy kan nie vir die krane toedraai vir 2 jaar, amper 2 jaar nie, en dink dat dit gaan maar net soos water van die rug afloop nie. Ja. Maar die bedryf self swaar gekry, en ek dink dat baie manne as gevolg van die swaar kry, vat hulle kort baie. Goed. En vir alles jy rooi wyn vat, Heere jong, een vat kost jou nou, ek het 1500 betaal, ek dink een vat kost jou nou by 20.000 rand. Ja. Heere jong, dit aan en baie. En die kwaliteit vat dit, ook. En kwaliteit vat. Dan moet jy daaraan weet, dit is, is verre gaan. Dit is een groot belegging. Dit is baie belegging. En ek gaan nou nou vir jou bietjie vra oor die toekoms van die Suid-Afrikaanse wynbedryf, wat jy dink moet gebeur, of dalk het jy sekere raad, die ouwens is nogal passievol daaroor, moet die ouwens bietjie meer saamstaan met mekaar, maar hoogtepunte asseblief, meneer, as jy nou kyk na jou lewe, en ek meen hier agter ons is daar soveel oomblikke wat vasgevang is, wat jy seker geweldig trots op is, is my lekker bietjie hier te kyk, want dit voel vir soal vir selle era as wat ek ook nou aan dink met familie en so, maar dier die rugby, dier jou jy hoef nie te praat oor jou persoonlike lewens en jy wil nie met hoogtepunte daar, jy weet kinders wat gebore raak en so, staan gewoonlik vir mense ook uit, maar geef ons 'n idee van tye wat jy aan terugdink en jy dink, wow, dit was 'n groot dag vir my in my lewe. Indien jy enigstens ooit so terug. Ek weet, jy kry die gevoel, jy dink jy rarig terug, jy het hom nou neergeskryf, so jy moes bietjie gedink. Ek het dit neergeskryf, want die man wat toe iets oor my moet sê, hy sê, man, jy praat nooit oor jouself nie, jy moet maar neerskryf. Toe het ek nou gaan neerskryf. Maar daai goed mee vir my terugstuur. Ek het, maar dis, jy gaan nou wat hier staan in jou eie woorde vir ons vertel. Man, luister hier so, ek wil nou, ek kan nie meer onthou nie. Ek wil nou op 90 wil ek weer dit vir iemand gee. Ja, ja. En nou, as ek 100 is, dan wil ek het weer vir iemand gee. Maar as jy dit wil, wil jy vir ons nie van lees, kan ek vir jou uithaal. Oké, okay, jy moet nou kyk na jou eie hoogtepunte. Of hoe? Jy moet maar self kyk daar so na die hoogtepunte. Dinge wat jy oor, wat jy op trots is, waar is jy trots? As ons kyk na die rugby eerste, of jou akademiese loopbaan. Paul Roos Gymnasium, hoofseen van die skool, hoofseen van die senior sensorsdeel, atletiekkaptein, Victor Ledarum, onderkaptein, doopkaptein, voorzitter na redenaars, lid van die skoolkoor, al verduidelik. Redenaars op, so. Universiteit Stellenbosch, doopkaptein, eerste jaar Dagbreek, visie primarius Simonsberg, primarius Simonsberg. Voorzitter van primaria van al die kosses op Universiteit Stellenbosch, lid van die studentenraad, Maarten Rak die kaptein, president Maarten Rak die klap, Baal BC Agriek, Baal BC Agriek Honneurs, WP Rak Bini, lid van die uitvoerende komitee, visie-president van WP Rak Bini, kaptein van die WP, kaptein van Suidelike Universiteitsspan, kaptein van die SA Universiteitsspan. Nou wil jy, ek moet die paar goed uithaal. Ja, ek weet, dat is Junior Springbok. Okay. Speel 74 wedstrijden vir Springbok en druk 44-3. Speel 33 toetsen en druk 8-3. Springbok bestuurder plaaslik in die Franse, plaaslik in die Engeland. Oeh, nee, dat was voor die tijd. Na Australië, na Argentinië, na Nieuw-Zeeland, na Wallis, Skotland en Ierland.
Nasionale sportadministrateur vir die jaar 93 gekies deur die Randse Sportskrywersvereniging, briewe van onder andere Pieter Burg, Pieter en Eddie Tongs, voorsitter van Nieu-Seeland Rugby Voetbal Unie, briewe ter ondersteuning van Amstraas van Nieu-Seeland Boerderybelange, Boertekoeken Naap, Karookoop, Klaver, Groblaas, Hoop, Askam, Kalahari, Van Zijlsrust, Kalahari, Rustig Vrede. Zuid-Afrikaanse kampioen voor Roesijnen voor 10 jaar. Zuid-Afrikaanse kampioen voor Trossertuine voor 8 jaar. Algehele Zuid-Afrikaanse droofritte kampioen voor 83, 86 en 91. Uitvoerende bestuurslid van Droofritte Raad. Uitvoerende bestuurslid van Landgoedkwekersvereniging. Voorzitter Weskus Bewaringskomitee, stichterslid van die Wijngilde, Rust en Vrede, talle eerbewijze Mandela en hoe jij die geschreven of wie die geschreven. Zwaarste tijd in mijn leven, teleurstellingssportgebied, af en toe naar Manes, word als die achterspeler van die eeuw gekies door die Maatirabie. Nee, so, achterspeler van die eeuw, dis die een, ek het die van daai een geweet. Dit is net, dis kaptein, voorzitter, ek weet nie waar jy die tyd gekry het in die lewe nie, maar duidelik, jy is een natuurlijke leier, dat ek het maar so stel. Jy nog altijd gevoel soos een natuurlijke leier? Nee. Of het jy maar net gesê, ek spring in daar waar daar behoefte vir jou was? Ek kan, jong, hier is, ja. Hier is sê ook nou, hier is van die Korant uitnipsels of. Maar so van die oomblikke wat vir jou, die, ek weet jy het nou gelees en so, maar so is moeilik om te kies, jy, so jy sê vir my, dit is vir jou te moeilik om een te kies of kan te kies, dit is te moeilik. Dit is onmoendlik, want en, ek het een baie wye veld gedek, ja. en ek het gedoen wat ek moes gedoen het, en ja. Nou ja, nou is ek afgetreed. Is daar een herinnering wat jy met ons kan deel, bijvoorbeeld jou gunsteling story saam met Jan Boland bijvoorbeeld, tyd wat julle saam gespeel het, of net geleentheid wat julle saam ervaar het, of met die boerdry saam leer, is daar gunsteling ek kan vir jou vertel foutjie wat ek gemaakt het. Ok, ek hou daarvan, is dit maak julle meer menslik, al die ja, al die foutjie wat ek gemaakt het, is ek het een tank Tinta Barocca gehad. Ja, ja, ja. En redelike groterig van my, 7, 8 of 10 ton was die inhoudsmaat. En ons het meta bygegooi, maar gramme. Ja. Want my drywe was baie gesond. Maar net om seker te maak dat die drywe nie sleg word nie, het is maar een bietjie meta bygegooi. Maar dis gramme. Ja. En ek was by die rugby en ek het teruggejaag en ek het nie een kleerling gehad nie, ek is een swaap man gewees. En hy, ek sê toe vir hom, weeg af en gooi soveel kilogram by van die meter. En hy, dit was milligramme. Ja. Toe gooi hy by, soos baas nog gesê het, kilogramme en toe ek nou by die, later die aand by die kelder aankom, toe ruik ek net stikstof. O, jene. Hoe baie is toe bygegooi? Ek het te veel bygegooi. En ek het die tank het uitgepomp voor by die kelder en ek het om laat wegloop. Ja. Wat vir my een financiële moerse slag was. Massief geweest, ja. Want, nommer 1, ek het nie geld gehad nie, en nommer 2, ek het nou nie die wijn gehad om te verkoop nie, alhoewel ons maar die wijne verkoop het vir, ja,
R3 'n bottle of. Sure. R1 'n bottle. Ek kan nie meer onthou nie. Ja. Maar dit was baie goedkoop. Maar dit het my cashflow opgedonder. Ja, ja. Moeilikheid. Baie moeilikheid. En ek het toe na Jan Boland toe gery en vir hom die emmer mos gevat en gesê, kan hy iets voorstel? En toe het hy net gesê, nee, maar hy pomp, wegpomp. Geen oplossing daar nie. O, jene, wat is zwaar. Ja, dit is, was een moerse terugslag. Ja, ja. Jannie, Wineland, ondersteun ook hierdie reeks. Wynboer, soos wat dit seker ook in daai tyd bekend gestaan het, hulle het nou 90 geraak onlangs. Het jy vir hulle verjaarsdag boodskap? Of lees jy so nou en dan die Wineland, volg jy die artikel? Ek lees het nou nog. Ek dink... Is maar die wind. Ek is op een voorblad van die Winelands, of die wynboer. Ja, daai tyd, ja. Daai tyd. Ja. Ek dink dat hulle een baie goeie dekking, wat hulle in die algemeen gee, en hulle is op die punt af om diegene wat goed doen, te acclimeer, en diegene wat maar net de run of the mill is, hulle ignoreer dit net eenvoudig. Maar specifiek, en dit is belangrijk, dat, maar die wind is baie erg, rowe wind, dit is oké. En kan ek nie daar toe maak? Ach, ek het nog net vir jou vraag oor die toekomst van wijn, so dan is ons eerst, dat is ons eerst klaar, maar ja, dit is baie rof. Nee, ek is, die wijnboer, die Winelands, is ek, baie tevrede mee. Ek dink dat hulle is on the ball, ja. En hulle is op die man af. Goed. En dan laastens die toekomst van Suid-Afrikaanse wijn, is daar enige iets wat jy vir die bedrijf wil sê, of wat jy glo gedoen moet word, of net jylle ouwens doen goed? Ek dink dat hulle doen baie goed op die oomblik. Ja. Ek dink dat die wijnbedrijf in Suid-Afrika is nog maar in sy kinderskoene, maar ek dink hulle doen ontzettend goed. As jy vat die jare waar ons begin het, toet ons maar net gehad vir Jan Boland, Kevin Arnold, die Kriegers van Beyers Streeter. Jy weet, om vir jou ding te noem, ek dink amper ons was, rust en vrede was, maar slechts die 10de wijnmakerij. Ja, wijnlandgoed. Wijnlandgoed op Stellenbosch. So, jy dink, wat trek ons nou? Daar sien ek nou 200. In 40 jaar so ver gekom. 40 jaar, ja, 40. Ja, daar sien ek ja. 200. Ja, plus nog. Ja. En ek dink dat hulle doen baie, baie goed. Ja. Maar, jy kan nooit op jou lauwe rus nie. Jy moet altyd beter doen. Beter in jou perspektief moet van so aard wees, dat jy kan altyd terugdink, en, maar ek het geleer. Ek het vorentoe gegaan. Ja. Ek het een pluspunt bereik. En dit is wat ek vir die wijnmakers vandag wil sê. Jannie, dit was nou baie groot voorreg. Dankie dat jy ja gesê het. Ek is nou jammer, het lyk jy vir my, jy gaan vandag golf speel met hierdie wind en weer nie. Maar dit gaan nie reën nie. Dit gaan nie reën nie. So jy moet anders daai 200 km opmaak wat jy moet opmaak. Maar 'n groot voorreg, 'n ware legende vir ons in terme van sport en van wijn in Suid-Afrika en soveel ander dinge. Ek weet nie regtig nie wanneer jy geslaap het nie. As jy daai hele lys so deurlees al die komitees en al die voorsitterskappe en die kapteinskappe, maar ons sê vir jou baie dankie vir daai bydra en vir die harde werk wat ingegaan het om rus en vrede op so 'n vlak te bring waar dit vandag is. As jy dink hoe jy die plaas ons opknap van daai punt af in
die arme vrugte. Vrugtebome uitdruk. En ja, sonder geld. En dit sonder geld. Dit sonder geld. So sê vir jou baie dankie, baie geluk met al die sukses ook oor die jare. Dit moet ek weet is vreemd om te sê jy moet nou daaraan dink. Maar een mens dink mos nie so in jou eie lewe nie, maar nee, wat, maar baie nee. Dankie. En geluk met hierdie jong 83 jarige. Jy is fiks en jy lyk asof jy enige oomblik op 'n seilboot gaan klim en jy weet, bietjie die pad vat alhoewel nie vandag nie, dit lyk rof. Maar nee, baie baie dankie. Dit is jy moet jy kan nooit sien nie as jy in 'n vliegtuig ry nie. Jy moet met die kar ry. Ja. Dan kan jy sien. En dan kan jy kyk. En dis hoekom ek met 'n motor ry of met 'n Land Cruiser ry om te kan kyk. Om die wêreld te ervaar. Om die wêreld te ervaar. Fantasties. Dit is belangrik. Nog baie van die wêreld te ervaar. Baie dankie. Waardeer dit. In samewerking met Wineland Media, deel van die Winpro familie wat hierdie jaar ook hulle 90ste verjaarsdag vier.